Carpe diem, gryp die dag. Dit is baie eilike konsep, maar ek wonder party onder as ek doodmoeg lê en series kyk, het ek ooit hierdie dag gegryp? Meeste dalk voel dit eerder asof ek die dag my gegryp het. Asof ek probeer het om al die verskillende oomblikke en geleenthede van die dag in my hande bymekaar te hou en te sien hoe hulle een vir een deur my vingers glip. Probeer ek by een ding uitkom, is daar iets anders wat in die slag bly. Nou, Carpe Diem is 'n ongelooflike konsep, maar ek moet erken dat hierdie woorde is juist vir my party daal, is juist wat my party daal met angs en moedeloosheid vol. Dit het my laat dink aan Prediker 3. Daar in vers 1, elke ding het sy vaste tyd, elke ding in hierdie wêreld het sy tyd. Die prediker in al sy wysheid het geweet dat die lewe nie bedoel is vir 'n konstante toestand van gryp en jaag en presteer en meer en beter wees nie. Die lewe is eerder gevul met oomblikke van rus en bedrywig wees, van vreugde en hartseer, van bou en afbreek, van floreer en van stilstop. Net soos die natuur seisoene het, so het ons dae en weke en selfs jare wat anders lyk. Ek dink wat ons vanoggend vir mekaar sê is, laat jouself toe om rus te vind wanneer jy moeg is, met die wete dat daar weer 'n tyd sal wees vir aksie. Ek dink dit vra van ons om die ritme te omhels van die lewe en te weet môre is nog 'n dag. Nie elke dag gevul te wees met groot prestasie en enorme uitsette nie. Soms is die kosbaarste oomblikke die stil oomblikke wat spandeer word so met mense vir wie jy lief is, om hulle te waardeer, om hulle te eet, om bloot teenwoordig te wees in die oomblikke van chaos. Onthou, God het elke ding gemaak dat het pas in 'n bepaalde tyd. Maar hy het ook aan die mens die besef gegee van 'n onbepaalde tyd. Ons staan in vers 12, ek het tot die insig gekom dat daar vir 'n mens niks beter is as om vrolik te wees en die goeie van die lewe te geniet nie. Dat die mens kan eet en drink en onder al sy arbeid nog die goeie kan geniet. Ook dit is 'n gawe van God. So in plaas daarvan om onderdruk te voel en voortdurend die dag te gryp, angstig te voel oor dit wat ons nog moet doen en nie gedoen het nie, raak vir 'n oomblik stil en laat ons die ritme van die lewe omhels. Waardeer die oomblikke groot en klein en vertrou dat God ook jou deur elke seisoen sal lei, met die sekere wete dat môre is nog 'n dag.